Welkom by hierdie eenheid oor die keuse en regverdiging van die mees geskikte data-analise-methode vir jou navorsing. In hierdie sessie sal ons ondersoek hoe om analise-tegnieke te kies wat ooreenstem met jou navorsingsontwerp, datatipe en doelwitte om betekenisvolle gevolgtrekkings te maak. Ons sal beide kwalitatiewe metodes, soos tematiese en narratiewe analise, en kwantitatiewe metodes, soos beskrywende en inferensiële statistiek, dek. Laastens sal ons jou lei oor hoe om jou gekose methode te integreer in 'n samehangende navorsingsverhaal wat jou studie se noukeurigheid en geldigheid versterk. Kwalitatiewe analise interpreteer nie numeriese data soos onderhoudtranskripsies, waarnemingsnotas en oop-einde opnames. Dit fokus op die ontdekking van patrone, temas en betekenisse binne die data. Belangrike metodes sluit in tematiese analise, wat herhalende idees kodeer, inhoudsanalise, wat tekste of dokumente interpreteer, en narratiewe analise, wat storiestrukture en betekenisse ondersoek. Byvoorbeeld, 'n studie oor onderwysers se sienings van tegnologie-integrasie kan tematiese analise gebruik om algemene persepsies en oortuigings te identifiseer. Kwantitatiewe analise ondersoek numeriese data om hipoteses te toets en veranderlikes te meet. Dit gebruik statistiese prosedures om verwantskappe tussen veranderlikes te beskryf, te vergelyk en te toets. Algemene tegnieke sluit in beskrywende statistieke vir dataopsommings, inferensiële statistieke om hipoteses soos toetse of ANOVA te toets, en regressie-analise om verwantskappe tussen veranderlikes te voorspel. In 'n studie wat gemengde leer se impak op prestasie beoordeel, bepaal inferensiële statistieke of uitkomsverskille statisties beduidend is. Kies 'n methode wat geskik is vir jou datatipe en navorsingsparadigma. Interpretatiewe metodes pas by kwalitatiewe doelwitte, terwyl kwantitatiewe hipoteses statistiese toetsing vereis. Verduidelik hoe jou methode jou navorsingsvrae en doelwitte aanspreek. Skets jou ontledingsstappe en instrumente soos NVivo vir kwalitatiewe of SPSS Excel vir kwantitatiewe data. Gebruik voorbeelde uit die literatuur of loodsdata om relevantie te toon. Verseker noukeurigheid deur kontroles soos interkodeerde betroubaarheid vir kwalitatiewe of geldigheidsassesserings vir kwantitatiewe analise toe te pas. Dankie dat u by ons aansluit vir hierdie oorsig van data-analise metodes. Onthou, die sleutel tot effektiewe navorsing lê in die keuse en regverdiging van 'n analisebenadering wat by u data- en navorsingsparadigma pas. Of u nou ryk kwalitatiewe insigte interpreteer of kwantitatiewe hipoteses toets, u methode moet u doelwitte ondersteun en duidelik in u navorsingsverhaal geïntegreer wees. Gebruik die praktiese wenke en voorbeelde wat verskaf word om noukeurigheid en duidelikheid in u analise te verseker. Ons wens u sukses toe om u navorsingsbevindinge betekenisvol en impakvol te maak.